Naand en welkom terug by die Weersentrum. Namibië is dankbaar vir goeie reënval as gevolg van 'n afsnylaag. Tonderbuie het al gisteraand ontwikkel oor die kuslyn en suidooswaarts beweeg tot oor die binneland. Hoëvlakwolke het vandag oor die Noord-Kaap, Noordwes en Vrystaat beweeg as gevolg van die afsnylaag bergwindtoestande vir die suidweste. Dit was 'n warm dag soos ons verwag het, maksimum temperature in die hoë 20s. Môre laag hoëvlakwolke oor Gauteng, Noordwes en die Vrystaat sal suidooswaarts beweeg tot in KwaZulu-Natal. Weereens bergwindtoestande vir die suidweste. Dit sal 'n lieflike warm dag wees met weer eens die temperature in die hoë 20s. Teen 'n laatmiddag het ons 'n 20% kans van plek donderbuie oor die noordooste van die Noord-Kaap. KwaZulu-Natal sonnig en droog, 27 vir Richards Bay en Ulundi, teen laatmiddag hoëvlakwolke, 24 vir Ladysmith. 'n Warm dag al langs die kus van die Oos-Kaap as gevolg van die bergwindtoestande met 28 in Oos-London en Port Alfred. 'n Aangename weer eens warm dag vir George, 28 grade, warm in Oudtshoorn, Somerset Oos en Port Elizabeth bereik 27 grade. Weer eens nog 'n lieflike warm dag in die Wes-Kaap, bereik 27 grade vir Kaapstad, Vredendal 'n maksimum van 33 grade. 32 môre vir Alexanderbaai en net 'n 20% kans van plek donderbuie teen laatmiddag oor die noordooste. Dis gedeeltelik bewolk môre in die Vrystaat, 19 in Bethlehem en Harrismith. Môreoggend hoë vlak wolke oor Noordwes. Dis 'n koel dag met maksimum temperature net so bo 20 grade. Ook koel in die Bosveld van Limpopo, net so bo 20, warm in Messina en Phalaborwa 28 grade. 'n Tipiese wintersdag op die Hoëveld van Mpumalanga onder 20 grade, 25 vir Mbombela. 20 môre in Johannesburg, 22 vir Pretoria en tydens die oggend hoë vlakwolke oor Gauteng. Namibië bly droog, gedeeltelik bewolk in Keetmanshoop en Mariental, 25 grade vir Walvisbaai, warm in die noorde, 30 vir Oshakati. Die wind is weer eens meestal noord oor Suid-Afrika, sterk oor die Noord-Kaap, 30 km/h, 20 tot 30 km/h al langs die kus. Teen donderdag het sonnig en droog vir die binneland en die ooste. Teen laatmiddag beweeg daar 'n koue front oor die suidweste. Oornag ligte reën vir Kaapstad en George, net 'n maksimum van 19 grade. Vroeg Vrydagoggend ligte reën vir Kaapstad, maar dit sal 'n koue dag wees met net 15 grade. Die koue front versprei koue weer, bewolkte toestande en ligte reën in die Wes-Kaap en Oos-Kaap Vrydag. Bly sonnig en droog oor die oostelike dele met 'n warm dag vir Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Dis al van die Weersentrum. Geniet jou aand.